dan tegen bij Gesinskerk. Ik kan weer niet toer naar weer. Nog een andere plek hier wat ons samen komt ontdekken hier. Nog nooit in mijn leven weer geweest. Nee, plaas mijn naam van Jakkasvlei. Dus het is een, wat is die plekse naam? Hubbardsdale. In Albertinia, niet op die nationale pad, nie, soms so een van die sypaaikies. Want ons was nou een karretje wat nou nie vinnig is nie, maar hy gaan waar hy wil. Hy klink Jiminy van ons. Nou ontdek ons hierdie plekke. Plek met naam van Jakkasvlei, soos ek genoem het. En ons is nou so die aand voor Kersfees. Sommige nou is het, ach, ek wil nie sê Kersfees nie, dit is die Christusfeest. Maar ek maak altyd die fout, dit is nie Kersfees nie, dit is Christusfeest. Is ons by mekaar om te dink aan môre hoe dat ons die Here gaan aanbid en hom gaan loof en prys vir sy seën wat hy ons gegee het. Vriende, ons is steeds besig met die reeksie oor die ons gedagte. Die ons gedagte waarin ons die Here dank om te ten spyte van ons gebrokenheid mense by mekaar te bring. Vooral nou in die tyd wanneer die families by mekaar kuier. So ons gekuier vir ouma en oupa en die families en almal kom by mekaar. Dan weet nie ons hoe dit nou gaan. Eerste dag is ons gelukkig, ons is so bly om mekaar te sien. Eet lekker die kos ouma gemaak en die volgende is dieselfde kos, dieselfde mense. Maar nou was 'n bietjie krapperig. Die kinders beklei en hulle spring op die banke en ouma raak 'n bietjie ongemaklik en dan die derde dag vir ons hoor is dalk nou tyd dat ons nou begin huis toe gaan. Ons nou breek vrede met huis toe kom. Dis 'n gebrokenheid. Maar jy weet vriende, ek kies om daar te wees. Ek kies om in daai gebrokenheid te wees. Want maak nie saak wat ons aan mekaar doen, jy is nog my familie, jy is nog my mense, jy is nog die mense vir wie ek kies om lief te wees. Selfs in die gemeente, geen volmaakte gemeente nie. Die waarborg is, ons gaan mekaar seer maak, ons gaan mekaar teleerstel, ons gaan moeilike tye saam beleef, ons gaan mekaar skraap. En Jan praat dat jy weet die wyse waar ons mekaar kan absorbeer in geestelike volwassenheid. Maar ek kies om saam met julle te wees, ek kies om julle my vriende te noem. As ouer mense in die gemeente wat ek my ma en my pa noem, my oupa en my ouma, en as jong mense dat ek my jong my seuns en my dogters noem, my kleintjies is my kleinkinders. Kies om daar te wees. Dit is 'n wonderwerk. Jy weet, God het gekies om die Here Jesus in 'n gebrokenheid vir ons te stuur en vir ons te gee terwyl ons so geworstel het met God en beklei het met hom. Ons lees daarvan in Lukas 2 met die geboorte van Christus. Is Josef en Maria ook in die Nazareth is hulle na Bethlehem toe. En daar in Bethlehem gebeur iets interessant. Vers 5. Maria sy verloofde wat swanger was, het saamgegaan om ingeskryf te word. Terwyl hulle daar was, het die tyd gekom dat haar kind gebore moes word. Sy het haar eersteling seun in die wêreld gebring en hom in doeke toegedraai en in 'n krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. Dis 'n gebrokenheid. Die seun van God word gebore. Die klimaks van die eeuwe, die grootste geskiedenis ooit van die heelal, word Jesus gebore, maar as die plek vir hom in die herberg nie. Hy word aan 'n krib neergelê. Dis wat die Bybel sê. God kies steeds dat sy seun gebore sal word en hoe hy gebore sal word. In daai gebrokenheid gaan lees gerus Filippense hoofstuk 2 ook daar. Dat hy gestalte verlaat het om dat hy sy goddelike posisie verlaat het om die gestalte van 'n mens aan te neem en aan ons gelyk te word in hierdie gebrokenheid. Dis die krag van die ons wees. Ek wil by jou wees ten spyte van. Ek wil jou lief hê ten spyte van, want ek kies om jou lief te hê, nie omdat jy vir my goed is nie, maar om te gekies het om jou lief te hê. En God het gekies om ons lief te hê ten spyte van wie ons in wat ons is. Kom ons eer die Here met 'n Christusfees wanneer ons by mekaar kom vir die viering van sy geboorte. Kom ons eer hom wanneer ons kyk na mekaar rondom die etenstafel. Die fees wat ons gaan vier, die kleintjies, hulle is die hele wêreld vol. Dis God wat ons so by mekaar gebring het. As dit nie vir God was nie, was ons nie familie nie. Besef jy dit? As dit vir God was nie, het ek nie hierdie video gemaak nie. Ek dank hom dat hy ons familie maak. Julle is vir ons baie spesiaal. Maar vir my en Wendy is dit baie kosbaar om so saam met julle te wees. Ons gaan volgende Vrydag maak ons klaar met hierdie reeks oor die ons, en ons maak dan ook klaar met die jaar, en dan gaan ons met 'n kosbare hoop, boodskap van hoop in die nuwe jaar in. Maar voor ons dit doen, kom ons bid net saam. En die Here sou vra dat hy vir ons sal help om bewus te wees met hierdie spesiaal hier in 2021, Desember, die 25ste, wanneer ons by mekaar kom om hulde aan U te bring as die Heiland wat vir ons gebore is.
So daar skiep iewers in ons woordeskat kom die woord ons voor. En wanneer ek dink aan ons, dan dink ek aan al hierdie mense wat ek eers nou kan sien nie. Ek dink aan hulle wat allemaal luister na hierdie video. Na mekaar kyk, ouma na oupa met die kleintjies, ek sien dit, Here. Ek sien 'n ma en 'n pa wat by mekaar staan en suite van 'n wrowwe 2 jare is hulle by mekaar. En sê wie ek kies om by jou te wees. Dink aan al die kinders, Here, wat kan opkyk na 'n ma en 'n pa. Miskien mense wat alleen is. Daar is mense, Here, wat geliefdes verloor het in die tyd. Maar jy het 'n ander ons gestuur, iemand anders om weer nader te staan. Help ons, Here, om U te verheerlik. Ons is lief vir U en dankie vir die liefde vir ons. Ek ons eer U daarvoor. Amen. Soos ek gesê het, ons maak nou amper klaar. Dis nou die 4 van 5. Daar's nog enetjie wat oorbly. Dat ons by mekaar kom in hierdie maand het ons maar gesê, kom ons ryk uit en ons geniet hierdie ons gedagte. Mag die Here vir ons seën tot soos hy wil ons volgende week weer so by mekaar kom. Sterkte vir julle. Geniet die familie saam hoor. Totsiens.